Yes, boys and girls. Skuil vandag weer teen die wind hier agter die rotse. Lieflike dagie. Son skyn, maar die wind is bietjie stuitig, bietjie stuitig. See is blou. Die walvisse is hierso, die sardiens is op pad. Ja, lekker. Ek en the cat was met narciste getroud, al twee. Maar regte narciste is nie so volop soos wat almal dink nie. Ek dink hulle maak maar iets soos dink 40% van die sielsiekes uit. So ja, jy hoor mos as 'n girl 'n ou los, dan sê nou dan is hy narcis gewees. Maar dit is nie so nie. 'N Regte narcis is redelik skaars. Hulle is nie so volop soos wat almal dink. En ons almal het narcissiese trekke, maar daar's sekere major goed wat jou verskillend maak van ander narcis. En die vraag wat ek altyd kry is nou, hoe het jy geval vir so 'n persoon? Nou die probleem met 'n narcis is as hulle jou getarget het en want hulle target jou en hulle doen 'n hele fucking research oor jou en vind uit wat jy van hou en al sulke tipe goede. En dan skep hulle 'n persoonlikheid. Nee, hulle word 'n persoon wat jy voor sal val. En jy val vir daai persoon, verseker. Want hulle speel daai rol perfek tot op die fynste detail. Ja, want hulle het goeie navorsing doen leers en spy op jou en vind uit wat jy van hou en wat jy nie van hou nie. En ek praat op alle gebiede, seksueel, smaak gewys, klere drag, al daai tipe goeders. Hulle vind alles uit en dan skep hulle daai persoon. En jy val vir daai persoon maar sodra hulle jou nou het, nee, dan so 3 maande dan het hulle die volgende teiken, dan verander hulle weer vir daai persoon. So jy het gedurende persoonlikheidsverandering en hulle verander van klere styl en sulke tipe goede en dan want hulle het jou nou, so nou kan hulle met jou maak wat hulle wil, jy weet. So dit is hoe narciste werk. So dis baie maklik vir 'n narcis te val. Dit is eintlik bietjie ontstellend. Maar ja, jy moet maar jou oogies oop hou vir die tekens. Ek het al in my vorige video's net kan gaan kyk wat ons narciste bespreek in detail op ons YouTube channel, so julle kan daar gaan loer.